Moenie maar byt nie. Ag, maar kyk daar wie van hom. Mense, hallo Maggie, hoe sit, hoe gaan dit? Mense, julle moet dankie, dankie baie. Mense, ek wag vir 'n man. Hy wil net nie my pad langs kom nie. Ek sit hom af met my Christendom, ek weet. Dankie Brak en Jan, ek waardeer jou verskriklik baie. Ag mense, weet julle wat? Ek is bly Christian het my kom boks. Ek het daarom gifts gekry vanaand. Ek is so dankbaar. Baie dankbaar vir die gifts. Dit help my vreeslik baie. Uit my hartjie uit. Baie dankie Christian se mense en my mense, maar Christian se mense, baie dankie. Dankie julle, Jean-Claude Van Damme. Ek sal like om so oud te hê met muscles. Oeh. Ek hou van 'n ou met muscles, hoor. Ja. Nee, Brak en Pan, ons wag nog steeds vir die werk. Brak en Jan Pan, wat is jou naam? Brak en Jan Pan. Hallo Caroline, wanneer gaan jy terug Durban toe? Ek weet nie, my skat. Ek gaan nie terug Durban toe nie, ek gaan die Kaap toe. Ek wil my boetie gaan sien en Hi, Kira. ek weet nie, ek wil mense gaan kuier voor. Ek wil 'n pastoor daar gaan sien, dis hoekom wil ek gaan. Au! En, ja, Oh, maar ek gaan nie meer terug. Wat moet ek doen in Durban? Wat is MVP's daar in Durban? Erlet, Kalla en Sê vir my, wat Handbag is daar in Queen. Durban? Kalla en Handbag Queen het boosters gekry. Okay, Tannie. Mense. Ja, my skat. Dankie julle. Laat dit goed gaan. Lekker. Au! Dit is stout. Jy kan nie siggies byt nie. Au! Grace. Wat sy my nou in my gesig? Okay, laat dit Okay, goed my gaan. liefste. Okay. Bye bye. HR Christian. Mooi bly met jou. Kyk na jouself, hoor. Tannie Ek ook. bid vir jou, die Here seën vir jou, hoor. Bye. Dankie vir die boks. Ek het die hond in my neus stukkend gebyt. My vinger is in sy moer in. Grace. Grace, ons kan nie so met mekaar wees nie, hoor. Okay. Speel maar hard to get. Ek is nie ek upset nie. Hi, Sia. Hoi. Ek gaan dalk nou mense irriteer. Hoekom? Maar ek wil net 'n gunsie vra. Christian probeer regtig die tannie help en ons weet sy is deur 'n moeilike tyd. Kan ek net vra dat die comments skoon bly en nie so lelik is teenoor iemand wat, ja, ons weet daar's issues in ons, maar kan ons net almal bietjie just find some love and compassion in your heart? Nee? Ja, natuurlik. Natuurlik. Of vra ek nou die verkeerde ding? Nee, natuurlik. Ja, ag, die arme ou tannie. Ja, terwyl sy nie lelik is nie, ek meen, hi Tessa. Terwyl sy nie lelik is nie, jy weet, los dit uit. Ek meen, daar is maar verskeidenheid van stadiums waardeur sy gaan. Maar terwyl sy okay is, moenie haar punish in daai tyd nie, want nou leer jy haar om eintlik heeltyd die ander een te wees, waar sy die empatie ontlok. So terwyl sy Maar dis okay die is en nie ding. gedrink is nie en goed doen, why not, let her. Ja, live and let live, for fuck's sakes. Dit kos ons niks. Ja, just be calm and just, ja, julle, ons almal, weet jy wat, nee, ek dink ons almal moet bietjie meer compassion wys aan mense. En dis presies wat Christian probeer doen elke dag met die geldjies wat hy weggee en ja, daar's pledges gewees en wat ook al, maar ek dink hierdie hele page gaan oor, en Christian, jy kan vir my sê of ek verkeerd is, maar die page gaan oor kom ons staan saam, kom ons help mense and let's be nice and kind and change the narratives. So dit help ook nie mense sit in die comments en vat die arme ou tannie aan terwyl sy niks aan julle gedoen het nie. Ja. Ja, ons moet waak daarteen. Want dit is maklik om lelik te wees, maar ja, is nodig. I don't know. Dis nie nodig nie. It's not necessary to be not. Weet jy wat sê ek altyd? As iemand lelik is met my, dan sê ek, gaan dit in 5 jaar saak maak in my lewe? Is it going to matter in 5 years' time? Niks. And if it's going to make no difference to my life in 5 years' time, then it's irrelevant. Absolutely. Okay, Nice. love you, Sia. Ek wou net gou inspring en vra vir die mense, asseblief wees, just be kind to people that climb in the boxes. Just be compassionate. We don't all I know we're all fighting for one good reason and we all want to back Christian, but I promise you, if Christian's sitting with her in a box, you don't need to be nasty. He's not going to be offended if you actually don't say anything.